Welkom terug by ons Teaching Connect YouTube kanaal. Ons kop 2022 af met die reeks waarin ons fokus op nuwe prinsipale en kyk ons veral na die verwagtinge wat jy mag hê wanneer jy so 'n posisie betree teenoor die werklikheid wat dalk nie met mekaar ooreenstem nie. Soos met enige persoon wat suksesvol aangestel is in 'n bevorderingspos by 'n skool, veral as jy 'n eksterne aanstelling is, sou jy tog ook jou huiswerk en navorsing doen oor die dinamika wat jou te wagte kan wees. En sodoende sou jy gesels en kers opsteek met die volgende mense. Dalk vertrouelinge op wie se opinie en insette jy kan staan maak. Amptenare binne die onderwysdepartement van wie jy dalk 'n bietjie meer kan leer rondom die omgewing van die skool. Jy kon dalk SBL-lede geraadpleeg het. Of met huidige en vorige personeel van die skool gesels het. Oud studente van die skool is ook nogal 'n interessante groep om te raadpleeg rondom inligting van die skool en ook alumni assosiasies wat van belanghebbendes wat betrokke is by die skool, net om 'n gevoel te kry van wat vir jou by die skool wag. Hierdie soort navorsing en waarnemings van die skoolomgewing is tog waardevol, selfs wanneer jy 'n interne aanstelling is. En veral as jy nie toegang gehad het tot leierskapsirkels en gesprekke soos die vorige prinsipaal nie. Hierdie voorbereidingswerk kan nogal skrikwekkend of uitdagend wees, gegee die feit dat jy met al hierdie omgewingsinligting wat jy nou versamel het, tog 'n bepaalde plan deurdink het of iets geformuleer het vir wat jy by die skool sou wou sien gebeur. Dit gebeur egter steeds dat ten spyte van al die inligting wat jy versamel het, die realiteit met jou aankoms by die skool nie is wat jy gedink het dit sou wees nie. Die inligting wat jy ingewin het, is dalk onvolledig. Maar die operasionele uitdagings is ook nie wat jy gedink het dit sou wees nie. In jou posisie as prinsipaal sal jy ook ondervind hoe bureaukrasie verbind aan die openbare onderwys op jou kantoorsak. Jy sal 'n legio van besoeke ontvang, vanaf die distriksdirekteur, die hoof van onderwys of die ALR vir onderwys. Die kringbestuurder sal jou definitief besoek. En dan sal daar ook vakadviseurs in curriculum wees wat gereeld die skool wil ondersteun rondom spesifieke aspekte. Jy kan staat maak op jou leerondersteuningspersoneel soos die skoolmaatskaplike werkers en skoolsielkundiges. En as jou skool deel is van die nasionale skoolvoedingsprogram, kan jy beslis 'n besoek verwag van amptenare wat moet verseker dat voorrade reg aangewend word en in 'n goeie toestand vir ons kinders is. Jy sal amptenare wat betrokke is in bestuur en beheer ondersteuning, soos veilige skole en leerder vervoerskema amptenare by jou skool verwelkom. Daar sal koöperatiewe dienste personeel wie verbonde is aan skole ook jou skool kan besoek. En hoe sal ons dan nou vergeet van die oorsigbesoeke van die Nasionale Departement van Onderwys wat ook aan die skool gedoen kan word. Hoofstuk 9 instansies soos die Menseregte Kommissie wat klagtes van rasisme of leerdertoelatings ondersoek kan jou skool ook besoek en hiervan sou jy nie eers bewus wees nie. Jy kan besoeke van verteenwoordigers van nasionale en of provinsiale parlement verwag en selfs besoeke van unies en plaaslike besigheids- of sake-assosiasies kan die skool ook kom besoek. Met jou aankoms by die skool mag jy ondervind dat daar personeel uitdagings bestaan wat jy nie van bewus was nie. Dalk het jy 'n skoolbestuurspan geërf wat in konflik is of 'n SBL wat nie sy rol en sy verantwoordelikhede reg verstaan nie. En so nou en dan daag 'n joernalis op by die skool wat vinnig kommentaar soek oor 'n incident wat plaasgevind het. Hiervan het jy dalk ook nie eers geweet nie
En so kan het aangaan en aangaan. Al hierdie dinge kan een mens nogal neerdrukkend maak. Maar dis hierdie type aspekte wat ons in die reeks gaan aanraak. Ons gaan wenke uit navorsing, maar ook uit praktiese ervaring van ander prinsipale met jou deel. Hierdie wenke sal jou kan help om jou weg te baan as nuwe prinsipaal in jou skool en in die skoolomgewing waarin jy werk. Daar is maniere en wyses om al hierdie uitdagings te oorleef. Hierdie videoreeks sal fokus op hoe jy die eise wat die rol stel so kan hanteer dat jy primêre fokus kan behou op jou rol as instruksionele leier. Die getaak is met die verantwoordelikheid om 'n omgewing vir leerders te skep sodat hulle hul potensiaal ten volle kan ontwikkel. So skep ons 'n omgewing wat personeel stimuleer om altyd hul beste te lewer. Ons kan belanghebbendes en rolspelers betrokke kry by die skool. Ons kan ons ouers betrokke kry en so almal wat die doel het om gehalte onderrig vir elke kind in elke klaskamer in jou skool te ondersteun en seker maak dit word beskerm. Moenie twyfel in jou vermoë om hierdie werk as prinsipaal te kan doen nie. Jy was immer suksesvol in jou aansoek. Jy kan dit doen. Ons sien jou binnekort weer wanneer ons in die volgende video begin kyk na 'n paar sake wat op die prinsipale se lesenaar beland. Intussen, subscribe tot hierdie kanaal. Klik op die notification klokkie sodat jy weet wanneer die nuutste video beskikbaar is. Dankie dat jy hierdie video met ons gekyk het. Totsiens.